Goeiedag, ons is nog steeds op 16 Desember. Ek het nog net al so 'n paar unconfirmed berigte gekry dat daar vandag dat die SA regering 'n raid gedoen het op die plek waar refugees geproses word in Suid-Afrika. Dit lyk is redelik sterk dat dit so was, dat dit die waarheid is. So ek weet nie wat gaan met daai SA regering aan. Hulle is besig om vir hulle diep gat te grou. Want dit is nou direk 'n skoot in die Withuis in. Dis wat hulle doen. Daar gaan definitief gerespond word van die Withuis af. Beslis, hulle gaan dit nie net laat verbygaan en ongesiens laat verbygaan nie. Daar gaan probleme kom vir die SA government. Want hierdie is 'n internasionale incident. As hulle het nou weet ek nie of kom dit van die regeringsopdragte af nie, of is dit nou maar 'n leier of 'n manager op 'n laer vlak wat uit sy eie besluit het kom ons gaan doen 'n raid op hierdie refugee processing facility nie. Maar wat dit ook al sê, die wat hulle skuldig gemaak het daaraan, en as dit nou beslis die SA regering is, wil ek in hulle skoene wees. Hulle lyk my hulle wil nou heeltemal enige moontlike relations met Amerika heeltemal afbreek. En dis net sleg vir Suid-Afrika en sleg vir die inwoners van Suid-Afrika. As jy wil Amerika of die Weste alienate, wat die sterkste ekonomie in die wêreld het, wat jou kan support en al die goeders, dan moet jy maar vir jou kry. Ongelukkig gaan die consumer, die SA, die inwoner van SA, die swaarste trek, want die klomp wat daar in die regering sit, het mos nie 'n saak met die mense in SA nie. So hopelik kan iets beperk word tot net wie ook al skuldig is, die regering of wie ook al, maar as daar sterker maatreëls gaan kom teen Suid-Afrika, wat gewoonlik ekonomies sal wees, gaan dit maar die consumer wees wat daaronder gaan ly. Want hierdie tipe ding gaan nie toegelaat word deur Amerika. Dit, jy weet, een van sy eie processing units of so, deur sulke behandeling gaan nie. En hulle was geïntimideer en allerlei dinge vir hulle gesê deur daai agents van Suid-Afrika wat die plek geraid het. Hey, wees versigtig. Moenie asseblief, moenie vir iemand sê wanneer jy gaan, as jy onderhoude moet gaan doen en waar jy gaan nie. Moet dit nie doen nie. Want dis waar informasie uitlek partykeer, en dan kry jy goed soos daai ouens wat uitfigure, o, hulle weet waar is 'n volgende processing of so iets, kom ons gaan maak kak tog daar. En dis wat hulle wil doen. Dis wat hulle wil doen. Wees versigtig en hooplik het dit nie 'n baie groot impak op die mense wat deur die proses gaan op die oomblik of op die populasie wat agterbly in Suid-Afrika nie. Hopelik nie so nie. Dis al vir nou. Baie dankie.